Nummer 2, wat moet ek doen terwyl ek wag? Wel, dis wat die Here vir Moses sê, gebruik wat in jou hand is. Gebruik wat in jou hand is. Exodus 4 vers 2 sê die Here vir hom, want Moses sê vir die Here, maar Here, wat moet ek doen? En die Here sê vir hom, wat het jy in jou hand? Hy sê, kierie, het hy geantwoord. Nee, die Here het toe vir hom gebruik met daai kierie in sy hand. Jy ken die hele storie, hy het gegooi, dit het 'n slang geword, het hom in die stert gegryp, het weer 'n kierie geword. Nou, dit het baie goed gevolg daarna, en hy was nie sommer net daartoe die kierie het toe gaan hy beloofde land toe nie, daar was 'n lang tydperk wat hy moes deurwerk, voordat hy in die beloofde land kom waarvoor God hom geroep het. Meer as 40 jaar van op daai stadium. Dit was sy wagtydperk van 40 jaar. Maar wat het Moses gedoen? Hy het gebruik wat hy in sy hand het. En hierdie is 'n ding wat ek en jy moet verstaan. Wag is nie niks doen nie. Wag is nie niks doen nie. Daar's 'n klomp goed wat gebeur terwyl ek wag, terwyl ek my voorberei vir die Here om die deur oop te maak, of met die volgende geleentheid te skep, of met die volgende hoofstuk te begin. En in daai tyd, deel van wat ek moet doen is, ek moet gebruik wat ek in my hand het. Nou, hoe werk dit? Ek gaan 'n paar abstrakte gedagtes met julle deel, is dit reg? Dan kleer ons dit in soos ons aangaan. Ek moet die onbekendheid vul met wat bekend is. Wat weet ek? Ek weet, ek moet by die Here Jesus uitkom. Ek weet, ek moet in die gemeenskap van die gelowiges bly. Ek weet ek moet bid. Ek weet ek moet my Bybel bestudeer. Ek weet ek moet bedien daar waar ek is. Niks doen beteken nie, ek gaan sit in 'n hoekie en ek wag nou vir iets om te gebeur nie. Dit beteken wel dat ek die onduidelikheid, dit wat ek nie kan sien nie. Wie van julle bou puzzle? Ek wil gou sien. Wie van julle bou puzzle? OK? Nou die van julle wat ernstige puzzlebouers is, waar begin 'n mens? OK, ek het gehoop dit is so, want anders was ek nou verkeerd. Jy begin met die raam, né? Want weet jy wat, dit maak nie saak watter kant hier daai puzzle lê nie, jy kan die raam sien, né? Jy sien, oh, hier's 'n lyntjie, haal hom uit. En dan, wat is die vier groot goed waarvoor jy uitkyk? Die hoeke. O, dis die, as jy die vier hoeke het, dan sê ek, yes, ons gaan hierdie puzzle kry. Maar hoe groter die puzzle is, hoe langer moet jy om al daai kante te kry. Maar dis die ding, jy begin met die bekende. Jy begin met die bekende en dan werk jy na die onbekende. Jy begin met dit wat duidelik is en dan werk jy deur dit wat onduidelik is. En kyk in jou lewe. Dalk mis jy dit, en dalk in jou wagtydperk, kyk uit, want daar gaan 'n sleutel wees wat die Here vir jou gee om die volgende stap te neem. En Prediker 9 vers 10 is een van ons bekende verse wat ons hier baie aanhaal, ons het woensdag aan weer aangehaal, wat sê, doen met toewyding alles wat jou hand vind om te doen. Met ander woorde, ons doen nie niks terwyl ons wag nie, ek meld aan, ek werk nog steeds, ek doen nog steeds wat ek moet doen, en ek gebruik die bronne wat ek het, vir die Here. Ek gebruik die bronne wat ek het vir die koninkryk. Onthou net. Vir die wêreld kan hulle kyk na 'n situasie en sê ek is verdoem. Hierdie is skaakmat. Maar jy is nie in die wêreld nie. Jy dien die Here. Hy is die een wat die Rietsee oopkloof. Amen. Hy is die een wat die broodjies vermenigvuldig en die visse vermenigvuldig dat daar 12 maatjies oor is na die tyd. Dis die God wat jy dien. En daarom jy is nie in 'n doodloopstraat nie. Jy is nie ingehok nie. Jy is 'n kind van die Here, mits jy Jesus aangeneem het, né? OK, Jakobus 4 vers 17. As iemand weet wat die regte ding is om te doen, en hierdie is die vraag, weet jy wat om nou te doen? Ja, ek weet wat om te doen. Ek weet wat is die bekende goed om te doen. Nou doen dit. Doen net dit terwyl jy wag. Hou bly besig met die dinge van die Here. So die vraag is, wat het jy in jou hand? Doen iets daarmee.